Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 11 om in moeilike tye te oorleef vir 11 tot 17 Maart. Ons geheteks vers vir hierdie week is in Psalm 50 vers 14 en 15. Dit lees Offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste en roep my aan in die dag van benoudheid ek sal jou uithelp en jy moet my eer Psalm 50 vers 14 en 15 ek lees weer Offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste en roep my aan in die dag van benoudheid ek sal jou uithelp en jy moet my eer Psalm 50 vers 14 en 15 Kom ons open met gebed Hemelse Vader baie dankie vir nog 'n geleentheid om die woord te open en daarin te leer. Ons bid die Vader asb. dat U vandag se les vir ons duidelik sal maak en dit op ons harte skryf in Jesus se naam. Amen. Haai baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Dinsdag 14 Maart 'n tyd om af te skaal. Nou ons as seweendag Adventiste Christene. Ons weet dat die einde van die wêreld voor die deur is die wederkoms van Christus. En daarom maak dit net sin dat ons ons 바tes wil gebruik om die goeie nuus van die evangelie boodskap en van God en God se liefde te versprei. Ons verstaan tog dat alles binnekort op hierdie aarde verbrand gaan word. Die les vra ons om kyk na 2 Petrus 3 vers 3 tot 12 dan vra dit wat sê Petrus aan ons met hierdie woorde. Natuurlik Petrus 3 vers 3 tot 12 sê Dit moet julle veral weet dat daar aan die einde van die dae spotters sal kom wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel en sê: "Waar is die belofte van sy wederkoms? Want vanmiddy Vaders ontslaap het, bly alles soos dit was van die begin van die skepping af." Want menswillig vergeet hulle dat daar van lankal af hemele was en 'n aarde wat uit water en dieerwater ontstaan het deur die woord van God, waardeur die toenmalige wêreld met water oorstroom is en vergaan het. Maar dit eens wonderlike hemel en aarde is dit dieselfde woord as 'n skat weggelê en word vir die vuur bewaart in die dag van die oordeel en die verderf van die goddelose mense. Maar laat hierdie een ding julle nie ontgaan nie, geliefdes, dat een dag by die Here soos 1000 jare is en 1000 jare soos een dag. Die Here vertrag nie die belofte soos sommige dit vertraag nie, maar hy is lankmoedig oor ons en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die, die nag, waarin die hemel met gedryf sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is, sal verbrand. Terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoe danig moet julle nie wees in heilige wandel en gods vrug nie. Julle wat die koms van die dag van God verwag en verhaas, waardeur die hemel deur vuur sal vergaan en die elemente sal brand en versmelt. Wanneer Jesus ons gaan kom haal, weet ons God gaan nie vir ons vervoer waans stuur om ons goed saam na hemel toe te vat nie. Behalwe vir die merke op Jesus se hande, gaan alles finaal in die groot vuur vir ewig vernietig word. Wanneer alle spore van sonde en boosheid uitgewis gaan word. So, wat moet ons dan met ons besittings maak? Ons lees in Raad oor Rentmeesterskap bladsy 59 die volgende Nou is die tyd vir ons broeders om hulle besittings te verminder, liewer as om dit te vermeerder. Spoedig sal ons na 'n beter land, 'n hemelse oord verhuis. Laat ons dus nie bewoners van die aarde wees nie, maar ons katte inkort tot die kleinste moontlike omvang. Hierdie woorde is meer as 100 jaar terug geskryf, maar die beginsel is nog van toepassing. Want die tyd is altyd kort. Hoekom? Ons lewens is altyd kort. Wat is 'n 60 jaar of selfs 'n 100 jaar in teenoorstelling met die ewigheid? Ons lewe kan enige tyd eindig. Selfs nog voor dit ons hierdie week se les klaarmaak, kan my lewe eindig. En die volgende ding waaraan ek bewusal word is die tweede koms van Jesus. En dis eintlik dan maar vinnig. Ons as sewentig Adventiste moet altyd met die ewigheid in gedagte lewe. Ja, ons moet natuurlik hard werk om vir onsself en ons gesinne te sorg. Dis logies. En as ons met gesondheid geseën word, dan is niks verkeerd daarmee om dit nou te geniet nie. Maar ons moenie gierig word nie. Ons moenie ophou om vrygewig teenoor die armes te wees nie. En ons moet onthou. Ons moet altyd onthou dat wat ons ook al hier bymekaar maak verganklik en verbygaande is en as ons nie versigtig is nie, die potensiaal het om geestelike korrupsie aan te moedig. Ons vrae aan die einde van die dag. As jy geweet het dat Jesus binne die volgende 10 jaar gaan kom, hoe sou jy jou lewenstyl verander het? Of dalk binne 5 jaar of 3? Want ek wil dit graag nog erger stel. As ek weet Jesus kom môre ofdat ek môre gaan sterf, Hoe gaan my lewe nou wees? Waar gaan ek tyd spandeer? Hoe belangrik gaan my besittings vir my wees? Dis nogal 'n vraag om oor na te dink. Gesaels asseblief wat ons in die kommentaar gedeel het onder. Kom ons lê dit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n les waarin ons herinner is oor die nabyeheid van die wederkoms van ons Here en ons Verlosser. Here, asseblief help tog dat daar niks alwees wat ons vashou op hierdie aarde nie. Help ons Here asb lief om te besef dat alles wat hier op hierdie aarde is, nietig is Here, as dit nie gebruik kan word vir die verhaalstuk van die koms, vir die verkondiging van die evangelie nie. Here help ons asb lief om getrou te bly tot U ons kom haal. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat hulle saam ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese.